Dis donderdag aan, dis Faddie Spoor. Ons het weer ons selfe twee gasten als laasweek hier so op die show. Christopher, dankie dat jy weer ingekom het. Dankie Stefan, lekker met jou. Ons was die gesprek laasweek. Ek sien uit na vanaand se verduideliking en so. Ek het baie om te sê, dit was vir my 'n ongelooflike ervaring, Hanke. Dankie dat jy so is. Altyd 'n plesier my vriend. Dankie Hanke, ek waardeer. Dankie my vriend. Hoor hier so, ons val weg, sout en peper is die artikel se naam. Dit is in ons Junie uitgawe van amper sê van Faddie Spoor, van Wild en Jag, van die Wild en Jag tydskrif. Ek wil so vinnig begin, hier lê 'n moerse rollie op die tafel. Dit is 'n moerse rollie. En dit is die geweer wat Christopher gebruik het om mee te jag. Ons het beide gewere wat ons gebruik het, vir revolvers wat ons gebruik het, is Smith & Wesson fabrikate. Mm-hmm. En beide is Smith & Wesson se eie kalibers ook. Die een wat ek gebruik het is 'n 460 Smith & Wesson. En dan Christopher het daai rollie wat daar lê is die 500 Smith & Wesson. Dis die baas van die rollies. Maar Christopher, hier's nou 'n groot verskil tussen waaroor ons nou praat en waaroor ons laas gepraat het. Hierdie is 'n gespesialiseerde item. Hierdie is nie my gewone 44 Super Redhawk wat in die kas lê oop vir suur nie. Hier is iets anders. Wel Hanke, ek dink in beginsel volg dieselfde tema na. Jou Redhawk is nie 'n selfverdediging wapen nie, was bedoel as 'n jagwapen. Die kaliber is effens kleiner. In beginsel val hierdie wapen in daai selfde kategorie. Terwyl die 460 'n baie meer gespesialiseerde wapen is. Hy kom ook uit die custom Smith & Wesson gedeelte uit. Hulle performance center uit, so die sneller is 'n bietjie sagter en wat. So hierdie is eintlik 'n standaard revolver, benewens die feit dat hy reusagtig groot is. Ja, ja. Maar dit is gespesialiseerde toerusting. Dit is ongelukkig iets wat 'n bietjie meer geld kos as die gewone ding. Ou moet daaraan kyk. Ek dink dit die kaliber laat dit toe, laat die ou nou verby die oop versuur merkie gaan. Dat jy die koel kan druk tot op 'n punt waar hy sy werk kan doen, is baie verder as wat jy gedink het 'n revolver sy werk kan doen. Beslis. Want dan jy op optiek nodig. En as jy die ding gaan koop, dan gaan dit nie 'n insidentele ding wees wat jy gebruik as jy op 'n jag is en ewe skielik plik jy hom uit nie. Hierdie ding gaan 'n gespesialiseerde ding wees wat jy mee oefen en jy gaan hom vat om fisiese jag te mee te doen. Ja, ja. Hanke, daar stem ek saam met jou, raak vir my 'n baie belangrike punt. daar's 'n alomvattende weerherlewing in handwapenjag. Mense praat 'n bietjie meer, miskien beweeg ek net in ander kringe, maar in elk geval. Die punt is 'n mens moet nie jou handwapen toevallig saamvat jagveld toe nie. Hy daai huiswerk wat jy met jou 3006 en jou 300 gedoen het, wat ook al in daai week of twee voordat jy gaan jag, jy moet dieselfde doen met jou handwapen. Moenie daar agter op die bakkie daai holle vlak vark verby en nou trek jy daar los en skiet en maak 'n belaglike video nie. Dis nie die manier om die ding te doen nie. So ek stem met jou saam, teen die tyd wanneer jy begin geld spandeer op hierdie tipe van goed, dan het jy 'n doelgerigte plan. Maar verstaan goed, moet nie hier begin nie. Dis soos iemand wat nou wil leer ver skiet. Moenie 'n 338 Lapua gaan koop nie. Koop 'n 308 en leer hom skiet tot by 800 meter en dan 'n 1000 meter. En as jy dit onder beheer het, dan pak jy 'n 338 Lapua aan. Stefan, laas het julle gepraat oor selfverdedigings ammunisie en jagammunisie. Nou sien ek in hierdie artikel het julle wel met selfverdedigings ammunisie geskiet ook. Verduidelik my 'n bietjie. Ek wil gou net vinnig verduidelik en dan wil ek hê Christoffel moet oorneem want hy is regtig hy is 'n spesialis in die gebied. Vanweë die grootte, kalibers, gewig, koel en raamgrootte van die bok kombinasie. Was dit vir ons 'n sinvolle toets om te sê kom ons gebruik hierdie tipe aan. Hy het dit voorgestel. Ek kon nie sê ek was skepties of nie voor die tyd nie want ek absoluut geen kennis daaroor nie. Maar hy het gesê mens jaggie moet dit goed. Kom ek wys julle hoekom nie. En ons het voor die tyd geweet dit gaan werk op 'n blesbok, daai size kaliber, ek meen. Ja. So dodelik kan kom. Ja. Maar gee gou 'n bietjie vir ons kykers jou rede, ek meen hier kan 'n ou dit in hierdie foto baie mooi sien. Hoekom hulle nie met hierdie ammunisie jag nie? Beslis. Stefan, en hoekom ook in sekere instansies? Beslis. Kom ek sê vir jou, 500 Smith & Wesson per se, die kaliber en die koel per se, kan jy enige medium na kleiner wil toe. Kan jy basies met enige koel. Ek bedoel 300 grein, 500 grein, dit maak nie saak wat daar aankom. Dit gaan betreklik doodskiet. En wat
wat van hierdie spesifieke revolver belangrijk is, met 8¾ duim loop, trek jy weg hier rondom 2050 voet. Maar in die 460 met basis 11 duim loop, daar trek jy weg amper 2300 voet. Dis dan verskrikkelijk vinnig. Dis soos 'n jaggeweer. Dis amper 30 al 6 tyds met 'n 220 gram koel. So wat gaan gebeur as jy met 'n baie sagte. Nou kyk, daar word nie selfverdediging ammunisie gemaak vir 30 al 6 nie. Maar as jy nou met 'n teiken koel na 'n blazebalk gaan skiet of na 'n blauwillebeers gaan skiet op 50 meter, wat gaan met daai koel gebeur? Hy gaan breek, ja. Daai bokkie gaan so dwars draai, gaan opspring en gaan weghardloop. En jy gaan dit nie kan glo nie, want daar gaan eenvoudig niks oorbly nie. Nou, met die 460 Smith & Wesson, dit is die ronde wat ons hier sien. Hy is eenvoudig net hopeloos te vinnig. As jy dink dat daai reuse koel was gemaak om in 'n kleiner revolver fisies op 5-3 na iemand te skiet, en die koel was nie veronderstel om deur die persoon te skiet nie. Kyk, dit is verskriklike stopkrag. Ja, ja. Nou, dis presies wat jy daar in die foto sien. Die probleem is, mense kyk na hierdie rooi punt goedjies en hulle kyk na hierdie type koel hier in die hollow goedjies en dan dink hulle, kyk, hierdie ding gaan nou 'n groot gat skiet. Die realiteit van die saak is, dit is glad nie die geval nie. Dit is soos met enige koel. Jy het gewig retensie nodig om penetrasie. Precies. Dis presies dit. Ek wil vir julle interessantheid, wil ek vir julle iets wys. Hierdie is 'n 357 dop met 'n punt in en so is hierdie ook. Nou, as jy hier kyk, hier is 'n standaard 357, en as ek na daai koel kyk, hoekom sal jy nie met daai koel na 'n blazebalk gaan skiet nie? Hoekom sal jy nie met daai koel na 'n blauwillebeers gaan skiet op 50 tree nie? Daai koel lyk baie kompetent. Nou, die koel net langsom is 'n selfverdediging koel. Daai koel skiet 'n blazebalk, dat hy so knak en dan stap hy net weg. Jy kan dit nie glo nie. Nou, hier is die interessantheid van die puntjie wat jy daar sien. As ons hierdie twee puntjies uittrek, dan lyk hulle in essensie so. Daar het in werklikheid niks gebeur nie. Hierdie twee koels kom uit die nek van 'n blauwillebees uit, op 25 tree. Dit het twee van daardie koels gevat, ja. om eventueel te stop. Nee, so koelkonstruksie is definitief 'n belangrike aspek. So jy moet besluit vir watter applikasie jy wat gaan doen, en dan dink ek daar is genoeg ordentlike fabrikate en verskeidenheid jagkoels op die mark. Dit is wat ons ook in die veld oor gepraat het. Beslis. Dis maklik om 'n selfverdediging koel te skiet, want hy is op elke winkelrak beskikbaar. Maar ek dink, doen die moeite, kry die regte koel, en ek wil, ons tyd gaat ons seker iewers vang, maar ek wil begin klaarmaak met hierdie ding, maar skies, ek sien jy nog iets wat jy wil sê. Al wat ek wil sê is, in terme van Hornady XTP, of jy om in 357 skiet in 41-44. Jy allemaal sê dit werk, nee. Hornady XTP. Hoekom sou hy daar? Dit is baie eenvoudig. Is dat die mantel, kom ek wys julle gou-gou, hierdie ronde hier, hierdie koel hier, is een beginsel wat ons daar sien. Hierdie koel is deur 'n kameelperd, want hy steen die ander kant se ribbes vast. Is daai XTP? Nee, hierdie is 'n SST. Okay. SST. Nou, dit lyk baie soos daardie koel daar. Ja. Alright. So, daar is van hierdie goed wat verwarrend is, maar die kort en lang van die saak is, hierdie koel het sy mantel gehou. Kyk daar, hy is in basis in 45. As jy kyk na hierdie punt hier, hierdie is 'n peregrine punt, daar lê die punt, en dit is hoe daai punt ontplooi. Nou goed, die kort en lang van die saak is dat die XTP het 'n gebonde mantel, soos dit is 'n bonded koel, okay. En die mantel is, in die mantel het sy metaal is versterk, en daarom het jy gecontroleerde mushroom. As jy nie koper het, wat die mushroom ondersteun nie, dan eindig ons op met dit daar, ja, dit breek net verby, ja, en dit verdwijn. So, dit is die... Ja, ek wil net klaarmaak deur te sê, Hanke, wat vir my opvallend van hierdie hele story was, en jy weet, hier is regtig, dis deurdink. Ons het dit begin in die vorige artikel, in die vorige projek, met naderskiet, meer selfvertroue, bietjie meer gecontroleerd op die afstande wat ons kom. Kom ons wees eerlik mekaar, die fout wat jy hierso maak, wat so klein voel nie, met hierdie relatiewe korter loopies, is 'n massiewe fout daarvoor. En om te dink, toe hierdie man vir my sê, ons gaan blesbokke in die Vrystaat skiet op 200 meter, het ek regtig gedink, hy maak 'n grap. Ek het nie gedink is moontlik nie, en die eerste dag op die skietbaan was ek so verbaas, jy kan in die artikel sien, daar word van 'n absolute dooier, van 'n sandsak geskiet. Daar is nie eers van, probeer hier voor en achter in 'n skietstok en die ding heen. Dit was 'n absolute dooier is, om daai element uit te skakel. Maar met dit achter jou, en met ordentlike toerusting, soos 'n Leupold
VX3 teleskoop en onder die rakammunisie, was die akkuraatheid wat ons gekry het. Ongelooflik. Ongelooflik op 'n afstand soos 200 meter. Ek kon dit self nie glo nie. Ons het op 150 klawers gesit. Ongelooflik. Ja, dit is en jy was verras gewees. Man, ek was, en toe ons die bok ook skiet, jy weet, want daar, die bokkoers is nou bietjie en eerst nou, ou lee, dis nie meer die lekker, en daar is die camera en alles. Camera rol in die goed en so, dit was, maar, nee, ek sê vir jou, ek was totaal in Alfara, so, vir my, all in all, a great ervaring, Christopher, weer eens, dankie vir al jou tyd en effort wat jy ingesit het, ek sien regtig uit na ons volgende avontuur saam. Ons 300 meter swart willebees. Ja. Met rollie. Oh my god. En op daai noot groet ons julle. Dat ons maar ietsie vat vir die senuwees en moet ek kry daai. Dankie dat julle maar hier was. Lekker aan na by huis. Selfs julle.